'N Gedig wat ek geskryf het. Opstaan, boer van Suid-Afrika, deur Wynand Bekes, my. Onthou wie jy is. Boer, jy dra nie net 'n hoed nie, jy dra 'n roeping. Jy werk nie net hierdie grond nie, jy erf 'n nalatenskap. Jy is nie net van die aarde nie. Jy is gebou op geloof, waarheid en volharding. Onthou, jy kom van manne en vroue wat deur vuur gegaan het, uit oorlog, konsentrasiekampe, geloftes en gebede. Daaruit het jy opgestaan, kinders van gebrokenheid, maar met vasberadenheid. Jy is nie net 'n nommer of 'n belastingbetaler nie. Jy is 'n boer, 'n man of 'n vrou wat glo, bou, veg en waarheid. Jou taal is jou lied. Jou geloof is jou krag. Jou identiteit is jou eer. Nie 'n skaamte nie. Onthou jou wortels. Jy het geploeg in droogte. Jy het gebly toe ander gevlug het. Jou voorgeslagte het hul lewens gegee vir hierdie grond en naam. Laat dit nie verlore gaan nie. 'n Vuur brand in jou. 'n Vuur wat nie maklik doodgaan nie. 'n Boer staan vas, nie op politieke idees, maar op die woord van God. Jou God se waarheid is jou fondasie. Dis tyd om op te staan. Nie met haat nie, maar met waarheid. Nie om te vlug nie, maar om te veg, geestelik, moreel en kultureel. Herstel jou huis, jou plaas, jou altaar. Leer jou kinders wie hulle is. Boer van Suid-Afrika, jy is nie gemaak nie. Jy is geroep. Nie verdwaald nie, maar hier geplant. Nie 'n slagoffer nie, maar 'n wagter. Staan op, boer. Die land roep jou. God wag op jou, sodat jy onthou wie jy is.